mense, dit is so lekker om vandag met jou te gesels. En daar waar jy jouself bevind, wil jy nie net vir 'n oomblik weer net jou aandag by dit wat ons vandag met jou wil gesels fokus en te hoor dit wat God in jou hart wil praat vandag nie. Nou, op sosiale media is daar ewe skielik 'n gewoel, 'n bas van mense wat bewus geraak van die lente wat nader kom. Nou, lente bring iets niets en natuurlik, en vooral op jou huisblaai, vooral die mense, maar waar kan ek gaan? Want ek wil graag die blomme sien, en hier in Suid-Afrika op 'n sekere deel op die Weskus, is daar die prachtigste blomme wat gekyk kan word. En mense sal kilometers ver ry om hierdie blomme raak te sien. Nou, lente bring dikwels 'n nuwe moed, soos wat ons nuwe groen blare en kleurvolle bloeisels om ons begin raak sien. Ontwaak hierdie gedagte van iets niets, 'n nuwe begin. En dit laat my baie keer dink aan wat die Bybel sê, in klaagliedere. Nou, klaagliedere klink soos asof dit net klaar is, maar hier is iets mooi wat klaagliedere vir ons sê. In hoofstuk 3 vers 21 tot 24 gaan ons kyk. Hy sê, maar dit sal ek te harte neem, en om die rede bly ek hoop, deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie, en dit is elke môre nie, u trou is groot. Hy vestig die fokus hierop om te sê, God se liefde en trou is so groot, hy is groot, en dit is elke môre nie. En dit sê vir ons, dat wanneer mens dink aan die nag, jy weet, dan dink mens, dit is so swaar, en na swaarigheid, dis donker, dis koud, dis nat baie keer in die winter. Maar dan kom die, wanneer die nagse stilte verbreek word, die voeltjies wat begin sing, is dit iets wonderlik en voorlik gehepel, kry die wêreld kleur, soos wat die sonstrale begin het, deurskemer en deurdring, en hy hierdie lig op alles gooi, is dit iets wat nie ontwaak word, eers stadig, en dan al hoe vinniger. Dis 'n nuwe dag, 'n nuwe begin, vars, en in die seisoene, wanneer lente kom, 'n nuwe seisoen. Nou vir my is lente iets wonderlik, want ek is nie 'n wintersmensie, alhoewel ek weet dat winter is baie belangrik vir water in ons damme, maar sê is lente vir my, dat die somer kom, die somer wat warmte bring, die somer vir meer uit, om buiten te wees, want ek is 'n buitemens, ek hou van om te stap in die natuur, ek hou daarvan om by die see te wees. Maar dan, wanneer mens dink aan hierdie teksvers, wat sê, elke dag, elke môre, kom God en hy gee iets vir ons, iets niets, herinner dit my, dat Godse genade is elke dag vars en niet. En ons moet onthou, dat die stryd is nie vir ewig nie. Die lewe is natuurlik nie maklik nie, dit moet ons ook weet. En nergens in die Bybel sê dit vir ons dat die lewe maklik is nie. En die wat dit vir jou sê, praat nie die waarheid nie, want die Bybel sê nergens dat alles net goed sal gaan met ons nie. Dit maak nie saak hoe ons die lewe beplan of wat ons beplan nie. Ons sal nooit in beheer wees van dit wat ons pad kom nie. En ons beleef dit nou juist hoeka in hierdie kom ons sê, seisoen waarin ons ons onsself bevind, met die epidemie. Niemand het verwag dat die epidemie ons sal so vang nie. En ons lewens so radikaal
geraak sal word dat jy nie. Want ons is nie in beheer daarvan nie. Ons sal dikwels baie keer weerloos en magteloos voel in baie situasies wat ons onsself bevind. Ons sal baie keer struikel en ons sal val. Want daar kom baie keer dinge oor ons pad wat ons struikel en laat val. Is nie 'n skande om te struikel en te val nie. Maar die geheim is om nie daar te bly lê nie, maar om wel weer op te staan en aan te gaan. Want God bly elke oomblik dieselfde, dag of nag. Deur die eeue heen bly hy dieselfde. Hy verander nooit nie. En ons moet dit onthou. Hy bly dieselfde. Hy is dieselfde God wat van wie daar geskryf word in die Bybel, is hy dieselfde God wat vandag saam met ons is. Hy slymer of hy slaap nie. Hy word nooit moeg of moedeloos soos ons nie. Hy sien alles, hy weet alles. En hy het die perspektief van die verlede, die hede en die toekoms. En hy kyk nooit angstig rond soos ons as mense vir antwoorde of oplossing sien. Want hy is God. God is God. Hy is die Almagtige. Hy is die Koning. En dus moet ek en jy weet dat ons oorwinning wat ons behaal in hierdie lewe gewaarborg is in die sterf en die opstanding van Jesus Christus. Die grootste oorwinning wat in die geskiedenis van hierdie geskapenheid plaasgevind het, het gebeur daardie dag toe Jesus gesterf het, daardie tyd en hy opgestaan het. Markus 16 vers 9 sê dit vir my so mooi. Vroeg die oggend, laat my dink aan iets niets, vars. Sê hy, vroeg die oggend, nadat hy opgestaan het, het hy eers aan die vrouens, en dit was Maria, Magdalena, enzovoort, en toe aan die disippels, verskyn, en hy wil begin, vir die mens het aangebreek. Onthou die oorwinning het nie gebeur vir God nie, want God is almagtig. Hy hoef nie die duiwel te oorwin het vir homself nie. Hy het die duiwel oorwin vir ons, sodat ons in oorwinning kan leef, sodat wanneer ons struikel en moedeloos is, kan opstaan. Met die krag van sy opstanding, sê Paulus, kan ons aangaan. Het ons die oorwinning. En wanneer dit vir my en vir jou voel, asof het nag is daar buiten, asof die winter ons omvou het, herinner die gedagte vir my van 'n nuwe dag, 'n nuwe seisoen van lente, van iets niets, iets mooi, wat gaan plaasvind. Want onthou die winters, die nag is nie vir ewig nie. Mag my en jou gebed wees. Here, waar daar dooie takke is, bring u bloeisels in my lewe. Mag God se lewe in my bestaan posvat. Mag daar God se mooi in my lewe deurbreek. My gebed vir jou vandag is, mag sy oorwinning in jou lewe plaasvind, sodat jy nie hoef vir ewig in die winters of die nag vasgevang is, bly nie. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons kan weet, u is in beheer. U is ons oorwinning. En al het ons gestruikel of geval, help u ons op om aan te kan gaan en aan te beweeg.
Here, dalk dit wat dood is in my lewe, dooie takke, bring lewe met nuwe plooisels, mooiheid van U af in my lewe. Is my gebed in Jesus naam. Amen.